Daar sê Sondagoggend, dit is daardie oomblikke van die week wat ek nie wil mis nie. Wanneer God se woord die lig vir my pad en die lamp vir my voete is. Here, wil U vandag self U woord aanskakel deur die Heilige Gees in my hart skyn helder op my sodat ek sal hoor, sal sien, sal verstaan, sal doen. Amen. Verlede week op Ee Kerk het ek so goeie nuus uitgestuur oor hoe om stylvol vir die Here te leef. Dit is my eie manifest wat ek maar vir myself geskryf het en wat ek poog om elke dag uit te leef. Ek wil dit graag vandag met jou deel vanuit God se woord uh, aan die hand van 'n klomp skriftekste. En die heel eerstene was: Ek vergelyk myself nooit met ander mense wat op sekere gebiede van die lewe slegter daaraan toe is as ek self nie. Nooit gebruik ek hulle omstandighede om myself of ander rondom my aan te spoor om meer dankbaar te wees nie. Ek leer by die Here self om dankbaar te wees, nie by ander mense se goeie omstandighede nie. Met ander woorde, ek het 'n beter leermeester, die Heilige Gees. Ek lees in Johannes 14:26 dat Jesus dit sê. Hy sê die Vader sal die spesiale helper, die Gees, namens my na julle toe stuur. Hy sal julle alles leer en julle herinner aan alles wat ek vir julle gesê het. Ek hoor tot vervelends toe en ek het maar daarmee groot geword. Jy moet dankbaar wees en dan word daar altyd mense wat slegter daaraan toe is as ek self gebruik om my op te roep tot dankbaarheid. Dit kon erger gewees het. En dan word daar 'n erger storie vertel van iemand wat erger siek is, wat erger arm is, wat jy er erger misdaad is, wat nog erger hulle werk verloor het en dan moet ek iets hoor soos tomaar, dis nie so erg nie, dit kon erger gewees het. Nou my leermeester het ek agtergekom, is nie ander mense nie, maar die Heilige Gees. Soolang soos wat ander mense my moet leer om dankbaar te wees uit hulle omstandighede dan gebruik ek eintlik 'n negatiewe of 'n skuldgevoel motivering. Die Here wil my nie deur skuldgevoelens dankbaar maak nie. Die Heilige Gees leer my van dankbaarheid. So ek lewe stylvol as my dankbaarheid vanuit die die vrygewige, die Absoluut vrygewige God se kant afkom. God leer my dankbaarheid. Die Heilige Gees is die een wat my hart propvol dankbaarheid maak. Want solank as wat ander mense my moet dankbaar wees, gaan ek net dankbaar wees solank ek skuldig voel of solank ek beter daaraan toe is en dan moet ek dankie sê vir die verskil. Daai ou is 50% armer as ek, so ek moet vir die 50% wat ek ryker is as hy of sy nou kwansy is, 50% dankbaarder wees. Nee. Ek is dankbaar want die Heilige Gees leer my van dankbaarheid. En dis juis die tweede punt ek doen elke dag dankbaarheid. Um ek het geskryf op die goeie nuus. Ek is nie 'n lewende dreigement wat gedurig vir almal vertel dat ons dankbaar moet wees nie. Ek is dankbaar. Ek staan elke dag dankbaar op. Ek leef elke dag dankbaar. Ek gaan slaap elke dag dankbaar en ek sê elke dag vir die Here dankie vir elke dag se so porsie seëninge. Die tweede punt, ek doen dankbaarheid voltyds. En ek wil dit graag lees uit Kolossense hoofstuk 3 waar Paulus my dit leer dat ek dankbaarheid voltyds doen. Ek word nie gedreig of ek dreig nie ander of ek roep nie ander op in die woorde. Jy weet ons moet dankbaar wees. Dan sê almal ja en dan praat hulle verder oor die rugby nie. Ehm um, dankbaarheid sneet dreigement nie. Dis 'n manier van leef. Dankbaarheid Dit is nie 'n dreigement nie. Dit is nie 'n opsie nie. Dit is nie 'n reg op 'n geestelike spyskaart waaruit ons kan kies wanneer dit ons pas nie. Dankbaarheid is die normale Christelike lewe wat Christene spontaan leef elke dag. Paulus skryf Kolossense 3:17. En wat julle ook al sê of doen of sê, doen dit alles in die naam van die Here Jesus. So sê julle vir God die Vader dankie deur hom. En dan sê Paulus net hierna vir die slawe, vers 23: Wat julle ook al doen, doen dit met entoesiasme. Doen dit met julle hele hart omdat julle dit vir die Here doen en nie vir mense nie. Doen dankbaarheid voltyds. Moenie net dreig nie, moenie net sê ons moet dankbaar wees nie. Dis die normale Christelike lewe. En daarom begin jy jou dag met 'n dankgebed. Daarom sluit jy jou dag af met 'n dankgebed. Moenie met jou selfoon begin nie. Ek sit hier met my selfoon omdat my notas hierop is, nê? Nee? Maar jy jy sit nie heel eerste jou selfoon aan en kyk terwyl jy geslaap het wat het in die wêreld gebeur nie. Jy begin deur vir die Here te sê: "Dankie Here. Ek leef. Vandag is U dag." Ons gaan dit leef, hoek en wal vir u. En vanaand, voordat jy jou lig afsit, kyk jy nie nog vir ou laatspie jou selfoon nie. Jy sê vir die Here, wat 'n dag. Jy slaap dankbaar, jy staan dankbaar op en tusseno doen jy dankbaarheid. 1. Ek het 'n beter leermeester, die Heilige Gees. Die Heilige Gees leer my om reg te lewe en van dankbaarheid. Tweedens, ek doen as my normale Christelike lewe Elke dag dankbaarheid. Ek onthou dit is ehm um, was dit CS Lewis wat die boek geskryf geskryf? Anders sê ek in Engels geskryf het surprised by joy. Hy sê ehm um, meeste Christene is eintlik verras as daar blydskap is. Hy sê um, ons is eintlik verras. Ons vra graag vir mense as hulle bly is. Nou wat het oor jou lewe geloop? Ons moet eintlik die teendeel doen. As 'n Christen sou bietjie ongelukkig lyk like, met ons vra wat het oor jou lewe geloop dat jou vreugde wat deel is van die Heilige Gees se werk in jou lewe al dus um, die gawes van die Gees en die vrug van die Gees dat jy nie dankbaar is nie. Derde deel van die manifest oor hoe lyk like 'n stylvolle lewe vir die Here? Ek leef opbouend. My gawes ek is daar tot voordeel van ander mense. Ek lees soos ek dit op die goeie nuus geskryf het. Ek kies om nie deel te neem aan negatiewe gesprekke nie. Ook kritiseer ek nie gedurig alles en almal rondom my wat dinge verkeerd doen nie. Daar is oorgenoeg ander mense wat dit doen. Ek hoef nie ook nie. Nou wil ek graag lees uit 1 Korintiërs 12 vers 7. Sy hoor hier is 'n kanon van 'n teks ouens. Dis jammer dat ehm um, in 1 Korintiërs 12 uit die uit die Bybel uit weggeraak het. Ek dit is nie kaamon, ek praat uit ons daaglikse Bybel dat min Christene indien eniges dit ooit aanhaal. Hoor net wat skryf Paulus in 1 Korintiërs 12 vers 7. Aan ons elkeen word 'n spesiale openbaring deur die Gees gegee. Die bedoeling hiermee is dat ons dit tot voordeel van mekaar moet gebruik. Die kerk beklei hulle dood oor gawes. Moet jy in vreemde tale praat, doen jy wonderwerke? Niemand uh, na my wete praat ooit daaroor oor die vraag: Doen jy of het jy jou talente gekry tot voordeel van ander nie? Die Here gaan vir ons vra. Hy gaan waargtig eendag vir ons vra: Stefan, die 2 of 3 talente wat ek jou gegee het en jy wat deel is van 'n kerk, wat het jy daarmee gemaak? Daardie groot Mattheus gelykenis daar Mattheus 25 tot daarby vers 30 vanaf vers 14 as ek reg onthou van die talente het jy dit tot voordeel van ander en tot my eer gebruik. Um ek is hier nie ter wille van myself nie. Ek is nie hier om eendag saam met um die sangers te sing I did it my way nie. Die Here gaan my vra did you do it my way? Gods wy en dit jy do it to the advantage of others het jy ander mense bevoordeel. So as jy 'n talent het, kry ander mense die voordeel. As jy sing, sing jy tot eer van die Here. As jy kan tegniese vaardighede het, doen jy dit vir die Here. As jy dit preek, doen jy dit tot voordeel van ander. Die enigste vraag is, doen jy dit tot voordeel van ander? Dan is daar nie tyd om heeldag te sit en prit saam met al die negatiefes nie. Dan is daar nie tyd om negatiewe gesprekke te en kritiese gesprekke nie. Ek meen, die afgelope week in Suid-Afrika is klein goetjies weer opgeblaas tot reusse probleme. Um ek het so boek ergens op my rak, don't sweat the small stuff. Moenie die klein goetjies reusse berge maak nie. Maar maar leef opbouend, dan het jy nie tyd nie vraan elke situasie hoe sal dit wat ek sê dit wat ek doen hoe ek my talente gebruik jou opbou ander mense help nie hoe gaan ek jou afkraak afbreek boop jou staan jou afdruk nie daarmee blink ons uit as ek 'n volgeling van die Here is het ek 'n beter leermeester die heilige gees Johannes 14 is ek dankbaar kolossense 3 um, word ek nie gedreig nie en leef ek opbouend dan ek nie tyd om saam met al die negatiewes negatiewe gesprekke te hê nie. Vierdens. Ek dra ander mense se laste. Ek oefen my daarin om 'n naaste vir ander mense te wees. Ek vra geduldig vir die Here om my vir die nood en behoeftes van ander mense sensitief te stem. Ek oefen my daarin om ander se laste op my skouers te tel soos wat Galasiërs 6 my leer. Nou nou hoor hoe skryf Paulus dit in in Galasiërs 6. Hy sê ehm um, in vers 2: Laai mekaar se swaar kry en seer kry op julle skouers. So leef jy volgens die wet wat Christus vir julle gegee het. Paulus praat in die Nuwe Testament Hy doen dit twee keer. Ek dink ook in 1 Korintiërs 11. Hy praat nie meer van die wet van Moses nie. Hy praat nie meer van die 10 gebooie nie. En ons as Christene dit nooit aangeleer nie. Hy praat van die wet van Christus. Christus is die nuwe wetgewer, nie Moses nie. Christus het nou die wet. En die ware wet van Christus. As jy die 10 gebooie op Christus se manier wil hou, dan um, het jy 'n plek op jou skouers. Dan is jy 'n laste draer soos wat ons hier vir mekaar gelees het. Dan dan is jy jou broer se oppasser. Dan kan jy nie saam met Kain in Genesis 4 sê is ek my broer of my suster se oppasser nie. Hier langs my staan 'n beeltjie wat 'n vriendin, so beeldhoutjie wat beeldhouwerkie wat 'n vriendin van ons vir ons gemaak het kort voorat sy vir hierdie jaar aan kanker oorlede is. Irma is. En so 'n paar weke voor haar dood het ek een aand by haar naam mannestel in, in Bos gekuier en ons het saam geëet en sy het vir hierdie beeltjie gegee en sy het sê dis so dringend dat sy dit moet klaar maak van van dit beeld sekerlik die Here Jesus uit wat iemand se laste dra. O ons weet hy het vir ons gesê Matteus 11 Kom na my toe en dra my heek en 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 ons het by hom geleer dat ons al ons behoeftes in gebed en smeking soos Paulus ons leer, en met danksegging aan God kan bekend maak. En nou moet ons dieselfde verander doen. Ons dra laste. Ja. Hoor wat sê ons vandag vir van mekaar? Ons het 'n beter leermeester as ons omstandighede of ander mense se omstandighede. Ons is God geleer. God leer ons met ander woorde. Ons het tweedens vir mekaar gesê, ons is mense wat dankbaarheid doen. Ons word nie gedreig om dankbaar te wees nie. Ons sê derdens vir mekaar, ons neem nie deel aan negatiewe gesprekke nie, want ons is geroep om opbouend te leef, opbouend te praat en ons gawes aan te wend. Ons breek nie af nie, kraak nie af nie, sla nie stukkend nie. Al doen die res dit, ons bou op deur ons talente en ons dra ander mense se laste. My vraag moet altyd wees: Hoe kan ek jou dien? Hoe kan ek jou help? Hoe kan ek jou nood 'n stukkie op my skouers sit? Nee, ek het nie baie plek nie, my skouers is smal. Maar daar's plek. Nee, ek het nie baie uh, my hand is nie baie groot nie, maar dalk is daar ietsie in my hand wat ek vir jou kan gee. Nee, ek het nie baie geld nie, maar miskien kan 'n paar sente maak dat jy ten minste nie vanaand honger gaan slaap nie. Nee, ek is nie 'n super gelowige en 'n super bidder nie en ek het nie die wêreld se hulpmiddels nie. Maar as ek vanaand die Here aanroep en jou nood op my skouers sit en nie vir myself bid nie, maar vir jou bid, sal die lewende God hoor. Daarom is ek 'n voltydse draer van laste. Ek doen God se wet, die Nuwe Testamentiese wet van Christus. Ek kom onder jou in. Ek dra jou laste nog 'n manier hoe ek stylvol vir die Here moet leef. Ah uh, vyftens, ek is 'n opsoeker van goeie nuus. Ehm um, kan ek dit lees soos ek dit op die goeie nuus geskryf het. Ek is gedurig op soek na al die mooi dinge wat die Here besig is om aan ander mense se lewe te doen en in die wêreld rondom my. Ek weier om saam te stem met diegene wat gedurig vertel hoe sleg dit in die kerk en elders gaan. Ek weet God is besig om sy koninkryk oral te laat gebeur. Daarom kyk ek uit vir elke mosterdsaadjie wat besig is om te groei tot 'n groot plant in sy koninkryk. O, in Markus 4 vertel Jesus, onthou jy die gelykenis? Jy ken dit van die mosterdsaadjie. Die kleinste ou plantjies wat uitgroei tot die heel grootste in God se koninkryk en wat dan verskriklik baie vrugte dra. Hy sê Kom ons lees dit net vers 30 van Markus 4. Jesus sê: "Waarmee sal ons die wêreld van God kan vergelyk? Watter storie kan ek julle vertel sodat julle dit beter kan verstaan?" Wel, luister hierna. Die saadjie van 'n mosterplant is die kleinste van alle saad wat 'n boer in sy tuin kan plant. Maar as dit geplant is, groei dit so goed dat dit groter word as al die ander plante in die groentetuin die takke word so groot en maak soveel skade weer dat voëls hulle neste daar kom maak. Smaklik om moeilikheid raak te sien, is nie moeilik nie. Daar's die moeilikheid gebeur vinniger as wat daar dae 'n jaar is. Jy het skaars nog die eerste moeilikheid verwerk, dan sal 10 nuwe op jou. Maar Christen is geroep, kan ek dit weer sê vir myself sodat Stefan dit kan hoor om nie dit raak te sien nie, maar om die goeie nuus waarmee God besig is raak te sien. God se koninkryk is aan die kom. God se koninkryk is oral aan die kom en hoe meer ek my oë daarvoor oopmaak in die afgelope tyd by gemeentes en oralsware kom en in die wêreld sien ek Christen op Christen wat besig is om die wêreld te verander. So ek weier om die oë te hê van mense wat net alles wat verkeerds raak te sien. Ek weier om die ore te hê wat net altyd moeilikheid hoor. En dan kan mense maar vir my sê ek is naïef, want ek weet daar is 'n ander wêreld. God se koninkryk is besig om te gebeur. Het jy gesien? Het jy die afgelope week gesien? Ek wens ek het kom vir jou vertel van mense uh wat vir my vertel het hoe die Here hulle gehelp het en uitgehelp het. Ek wens ek het genoeg tyd gehad om te vertel van bekeringe en van gemeentes wat die wêreld omkeer en van individue wat op die voorpunt vir Jesus lewe. Om hulle raak te sien, vra dat jy agter die skerms moet inkyk. Maar ek wil graag 'n verspreider van goeie nuus wees, van Jesus se nuus, van die koninkryk wat aanbreek, van nog 'n monster saadjie wat geplant is wat oppat is om 'n groot boom in die tuin te word wat skade wee en skuilplek vir ander bied. Ek weier om die wêreld se stories agterna te vertel of agterna te lewe. Ek wil stylvol vir die Here lewe. Ek wil deel wees van monster saaitjies wat groei tot reusse bome. En dan nommer 6 uh in die goeie nuus wat uitgestuur is. Ek is vrygewig. Ek is vrygewig. Kan ek dit lees? Ek bid nie maar net gedurig dat die Here met minder bevoordegtes sal wees nie. Ek sorg dat ek self die antwoorde op sulke gebede deur my lewensmiddele met ander mense te deel. Ek weet ek het altyd iets om weg te gee, 'n stukkie brood, 'n gebed, 'n opbeurende woord, 'n kuier. Ek sorg dat ek my geloofsbelydenis naamlik dat Christus die Here is elke dag uitlewe. Ek het nie die leukse om maar net ehm um, te dreig nie of om maar net te sê kyk hoe gaan dit nie. Kan ek weer my allergunsteling teks lees? Ag en ek ek het elke keer maar hierdie ou holre geryde verhaaltjie wat ek vertel as ek by hierdie teks kom en ek gaan dit weer vertel sodat ek dit sal hoor. In Handelinge 20 Ek het eendag vertel toe ek Handelinge 20 vers 34 gelees het. En dalk het dit al met jou ook gebeur. Weet, mense lees die Bybel. Jy lees een vers 10, 20 keer. En net op 'n dag gaan slaan dit asof 'n weerligstraal jou tref. Slaan daardie vers jou so tussen die oë tot in jou hart. Dan is dit asof die Heilige Gees daai vers vat en hom so in jou siel inbrand. En dit het met my gebeur in Handelinge 20 toe ek op 'n dag vasführende Arakan 35 lees. Toe dink ek, Here, wat sê U vir my? En hoe kom doen ek dit nie? En hoe kom is dit nie die hartklop van elke Christen nie? Hoor net, Paulus was besig om afskeid te neem van die ouderlinge van Efese. Hulle ontmoet in die stad Milete, hulle gaan mekaar nooit weer sien nie. Paulus sê dit. Dit is baie hartseer. En dan is sy laaste aardse woorde aan die kerkleiers van die gemeente in Efese die volgende: Hy sê vers, um, vers 34. Hy sê Handelinge 20. Julelself weet dat ek met hierdie eie staande van my hart gewerk het om in my daaglikse behoeftes en in die van my helpers te voorsien. In alles wat ek gedoen het, het ek vir julle gewys dat ons hart moet werk. Ons moet dit doen om die swakstes te help wat nie vir hulle self kan sorg nie. Onthou altyd die Here Jesus se woorde hyself het gesê om weg te gaan eerder as om in te palm en te ontvang dra god se goedkeuring weg hy laat sy seën rus hierop nou die storieetjie wat ek altyd sê as ek wens hierdie woorde was nie in die kanon nie ek wens hierdie woorde het uit die bybel uit weggeval maar hier is dit nog steeds en ek moes dit ook vertaal en en Jesus sê dit is beter om weg te gaan as om in te palm en te ontvang weggee dra god se goedkeuring weg hy laat sy seën daarop rus hoekom glo ons nie vir god nie hoekom glo ons dis beter om te ontvang as om weg te gee hoekom glo ons dis beter as om meer te hê as om as om ruimer weg te gee hoekom knyp ons ons rande en ons sente en ons tyd en ons gawes en ons talente toe dat dit ons seermaak Kom as Christene nie van die mees vrygewige, generous mense wat daar is nie. O Paulus sê in Romeine en 2 Korintiërs 8 vers 9, hulle het iets van Jesus weet. Hy wat skatryk was, het vir hulle arm geword, sodat hulle wat brandarm is, geestelik ryk kan word. Die hartklop van die Christendom is vrygewigheid. Die die verlore sleutel van Christus is om weg te gee, is om alles self weg te gee soos Jesus. Nee, dit gaan nie net oor tiendes nie. Dis kom nie die Nuwe Testament nie oor wettiese tiendes nog praat nie. Die Nuwe Testament sê jy gee jouself, jy gee jouself volledig. Jy gee jouself elke keer, jy gee jouself prys. Trouens, Jesus sê in Johannes 15, die grootste liefde wat jy kan hê, is dat jy jou lewens weggee. Trouens, uh, 1 Johannes 3 sê as jy jou broer sien wat honger ly, en jy help nie hoe kan die liefde van God in jou hart wees ja ek weet ek kan nie vir almal help nie ek weet ons kan net soveel gee maar wanneer Jesus iemand op my radarskerm sit kan ek nie maar maak soos wat spreuke vir my sê ek moet doen ek kan nie maar vir iemand sê wag tot môre nie spreuke 3 sê as dit binne my vermoë is om vandag te help dan help ek vandag nee ek sneeu dreigement nie ek lewe vrygewig kan ek weer saam met jou deur hierdie 6 beginsels vir 'n stylvolle lewe gaan. Ek vergelyk myself nooit met ander mense wat op sekere gebiede van die lewe um slegter daaraan toe is as ek self. Sy verskoon nie vliegtye, hulle is besig vandag. Want ek het 'n beter leermeester. Ek het die Heilige Gees. Ek weet by hom wat is reg. Hy leer my van dankbaarheid. En daarom tweedens, ek doen dankbaarheid Ek sien 'n lewende dreigement wat gedurig vir almal sê dat ons dankbaar moet wees nie. Ek is dankbaar, ek staan dankbaar op, ek gaan slaap dankbaar en ek leef dankbaar. Derdens, ek leef opbouend. Ek gebruik my gawes om ander mense op te bou. Neem nie deel aan negatiewe gesprekke nie, kritiseer nie alles en almal nie. Vierdens, ek dra ander mense se laste. Ek is my broer se so oppasser. Ek oefen my daarin om sensitief te wees vir mense se nood. En al is my skouers smal, daar is altyd plek. En al is my hande klein, ek het iets om te deel. En al is my geld min en my geloof klein, ek het 'n gebed om te bid. Ek help. Uh, vyfdeens. Ek is 'n opsoeker van goeie nuus, 'n konnoseer, 'n fynkenner. Ek soek daardie olyf, ag, daardie um, mosterdsaadjie wat geval het en wat besig is om te groei. Ek soek daardie gelowiges op wat besig is om vrug te dra en ek praat oor hulle. Terwyl almal sê kyk waar gaan alles hierheen sê ek vir hulle kyk waar gaan God se koninkryk hierheen dit groei dat dit klap. En ehm um, sês tens ek is vrygewig. Ek uh, ek bid nie maar net dat die Here moet die minder bevoordeelde sal wees nie. Ek deel. Ek deel die bietjie en die baie. Ek lewe vrygewig. Ek weet die Here Jesus het gesê dis beter om te gee as om te ontvang en daarom werk ek hard. Nie net dat ek 'n goeie aftrede het nie. Dit is nie verkeerd om vir jouself ook te kyk nie, jy moet, maar sodat arme mense ook kan eet. Leef jy stylvol vir die Here? Leef ek stylvol vir die Here? Ek skiet ver te kort en ek is seker jy ook. Ek wens ek kan elke dag onder iemand inkom in hulle laste dra. Ek wens ek kan die goeie nuus van die dakke af helderder uitskree. Ek wens ek kan harder gewerk het om nog meer mense te help. Maar kom ek en jy vra vir die Heilige Gees dat hy ons sal vervul met sy krag, met sy liefde en met sy selfbeheersing sodat ons styfvol vir Christus aan diens sal wees. Here God Ons skouers is smal, ons geloof is klein, ons hande uh, daar's nie so baie in ons hand nie. Maar ons kom na u toe, ons wil styilvol vir u leef. Ons wil nie dreigmente wees nie. Ons wil nie maar net sê ons wil dankbaar wees nie, ons is dankbaar. Dankie vir elke skewe snytjie brood en vir elke heel brood, vir elke wit brood, elke bruin brood op ons tafel. Dankie vir die ooroormaat waarmee u ons seën sodat ons altyd iets oor het om te deel. Leer ons om vrygewig te wees, om laste te dra. Leer ons om raaksieners van goeie nuus te wees. Leer ons om die koninkryk te laat kom op ons dienspeert hier op aarde. In Jesus se naam. Amen. Dit is so lekker om saam te kuier by Ee Kerk. Soos jy gesien het, Ee Kerk is volspoed besig met noodprogramme. Ons vertrou die Here om ruim betrokke te wees by 'n groot klomp instansies. Jy sien gereelde video's van die nood programme of die plekke waar e kerk betrokke is. Ellen Park ouetuis waar ons groot klompie etes deel en uh um uh, eko jeugbediening en mes ak um uh, uh, pen aksie in Pretoria, in twee dorings in Bloemfontein, Helderberg uitreik in die Kaap. Ons is ook aan die Weskus besig met 'n projek. Um dankie vir almal wat betrokke is. Ons vertrou dat die Here se geld ruim sal werk. Ja ja, uh, asook welkom by al Ee Kerk se Bybelskole, al die Bybelreise op Vrydag en ehm um, ja, ek weet nie van nog tyd oor is of plek oor is nie, maar jy kan gaan kyk, daar sou ook ons Passiespel toer 29 September tot 10 Oktober en ehm um, al die ander lekker dinge wat jy op Ee Kerk kan naspeur. Mag die Here vir jou ryklik seën. Mag jy stylvol tot eer van die Here leef. Ek sien uit om volgende Sondag verder saam met jou te reis. Ek het hierdie uh, preek voor die tyd opgeneem omdat ek uh, vandag letterlik 'n um, Pinksterhou by Hartenbos Gemeente en volgende Sondag by Pelissier in Bloemfontein, maar ek het ook die voorreg om son hierdie Sondag saam met jou by Ee Kerk te reis. Dankie vir die voorreg. So die Here